Jy luister na RSG Geldsake met Moneyweb potgoeie elke weeksdag om 7 namiddag. Jy luister na RSG Geldsake, jou betroubare bron vir sake en beleggingsinsigte. Goeienaand en hartlik welkom, ek is Tinus die Jager. In vanaand se program, die beurs hier in Johannesburg styg vandag, maar die rand bly onder druk vir die grootste deel van die dag. Ek gesels net hierna met Nerina Visser van ETF SA oor wat vir haar uitstaan op die mark vandag. FirstRand voorspel nog ten minste 6 moeilike maande. Hy sy finansiële resultate vandag wys. Ek gesels met Ellen Poelinger, groepsbestuurshoof FirstRand. Die swak platinum prys kou aan Impala Platinum se winste. Johan Teron, bestuurshoof van Impala Platinum Holdings, het vroeër vanmiddag vir ons vertel wat daar gebeur. Santam het ook sy finansiële resultate openbaar gemaak en sê ook motorversekering moet verander na veral afleweringsvoertuie die teiken van misdaad word en bly. Wikus Olivier, finansiële hoof van Santam, gesels met ons daaroor. Spur gaan nog 41 restaurante oopmaak in 2024, so sê wel Nichas, bestuurshoof van die Spur groep. Ook hulle het vandag hulle finansiële syfers gewys. En dan in 'n effens minder formele gesprek met Dries Zietsman, die nuwe hoof van TransUnion Afrika se inkomste. Gesels ek so in die einde van die program, so 9 minute wat ons het om daar met hom te gesels. Maar voor ons by al hierdie bogenoemde uitkom, hier is wat vandag op die markte gebeur het met Henko Kreur. Hallo Tinus en Nerina en 'n goeie aand aan elke luisteraar. Amerikaanse markte is tans gemeng met die Dow Jones wat nou so klein bietjie terugsak met 0,1%, maar die S&P 500 en die Nasdaq is nou 0,5% stewiger. Europese beurse het gemeng gesluit met die FTSE 100 en die Duitse DAX elkeen 0,5% hoër, maar die CAC 40 in Frankryk het 0,2% laer gesluit. Die JSE was aan die wenkant vandag en het 0,7% geklim tot 72.730 punte. Die nywerheidsindeks was 0,2% op, die finansiële indeks 0,7% stewiger en die hulpbronindeks sommer 2,2% hoër. Richmond het gehelp vandag. Richmond het 'n goeie dag gehad, 2,5% stewiger gesluit. Glencore en BHP asook Anglo en FirstRand het elkeen 1,2% gewen, maar Standard Bank en IB InBev was aan die verloorkant en het elkeen 1,3% teruggesak. Ander maatskappye wat ook laer gesluit het, was Alphamin wat 9% verloor het, Equities en Motus asook Spar het elkeen 2,5% teruggesak, Truus, Supergroep en die Foschini groep het elkeen 2% verloor vandag. Maar terug by die goeie nuus, het was 'n baie goeie dag vir Goldfields wat 5,5% gewen het. DRD Gold en South32 het elkeen 4,5% gewen en Harmony en Anglo Gold elkeen 3% stewiger. Dan op die kommoditeitsmark is die goudprys nou $2050 per fyn ons, silwer is $22.70, platinum $890 en palladium $950 per fyn ons. Die prys van Brent ruolie is $82 per vat en die rand probeer sy kop so bietjie lig. Jy betaal nou R19.17 vir 'n Amerikaanse dollar, R24.29 vir 'n pond, R20.78 vir 'n euro en R12.50 vir 'n Australiese dollar. 'n Bitcoin verhandel tans teen $63,000 en dit is R1,2 miljoen. En 10 is heel laaste, die plaaslike staatseffekte, die R106 verhandel teen 9% en die R209 verhandel nou teen 11,9%. Dankie Henko, Nerina Visser van ETF SA deel haar kennis met ons vanaand. Goeienaand Nerina, goed om weer met jou te gesels. Ons praat oor 'n klomp finansiële resultate vanaand, maar voor ons daarna kyk, daar is nogal 'n boverwagte stygings in die vervaardigingsprysinflasie. Ja, goeienaand. Ek moet sê, groete ook vir almal so op die skrikkeldag. Hierdie gebeur mos net een keer in 4 jaar, so dit is 'n besondere aand en lekker om dit met julle te kan deurbring. Ja, die vervaardigingsprysinflasie, ek dink wat ons daar sien is maar verteenwoordigend van 'n bietjie druk wat ons ondervind wêreldwyd in terme van dinge soos byvoorbeeld vervoerkostes. Jy weet ons weet dat die oorlogssituasie in die Midde-Ooste en veral rondom die Rooi See 'n redelike impak het in terme van vervoer
vervoerkostes. Dis natuurlik nou boonbehalwe die plaaslike impak op vervaardigingsprysinflasie rondom beurtkrag, elektrisiteitsvoorsiening, jy weet al daai tipe van faktore waarmee ons in elk geval vertroud is. So ek dink die vervaardigersprysinflasie 'n bietjie aan die amper half 'n bietjie onrustige kant dalk, maar dan verstaan ons ook hoekom Lesetja Ganyago sê ons gaan moenie te vinnig verwag dat rentekoerse gaan afkom nie, want hulle wil wag dat beide vervaardigersinflasie sowel as verbruikersinflasie gemaklik onder beheer is voordat hulle sal kyk na verlaging van ons plaaslike rentekoerse. Dan nog syfers wat vandag beskikbaar gemaak is, privaat sektor krediet daal en die rede dalk dat die koste van krediet maar baie hoog bly met die rentekoerse waar hulle is, Nerina? Absoluut. Jy weet rentekoerse nog steeds op 'n 15 jaar lange hoogtepunt. Jy weet ons het ons laaste verhoging in rentekoerse al in Mei maand verlede jaar gehad en op hierdie stadium is die verwagting dat ons teen Mei maand hierdie jaar nog steeds op die huidige vlakke sal wees. So ja, uit die aard van die saak beïnvloed dit die vermoë van die privaat sektor om krediet aan te gaan, om die skuldvlakke te kan hanteer, weet net vir die man op straat ook, maar lewenskoste wat baie hoog bly. So ek dink nie dit is 'n verrassing om te sien dat die privaat sektor krediet daal onder hierdie omstandighede nie. Nerina, daar staan 'n bietjie goeie nuus by Transnet met aanstellings in die topbestuur wat daar gemaak is, maar ons is nou al so 'n bietjie vuisfoos van slegte nuus by Transnet. Sal 'n mens maar eers kyk wat gebeur. Wel, ek dink ons is gelukkig in hierdie opsig dat ons daarom nou al 'n paar maande se ervaring het met die nuwe wat nou 'n permanente inkomende hoof is, want sy was natuurlik die waarnemende hoof vir 'n ruk lank. En volgens alle beriggewing blyk dit dat daar reeds 'n baie positiewe impak was wat sy gehad het in hierdie paar maande wat sy waargeneem het. So ek dink oor die algemeen 'n baie positiewe ding wat ons gister gehad het met die permanente aanstellings. En ek dink oor die algemeen veral die beriggewing van besigheid af, privaat sektor wat sê werklik goeie samewerking met die nuwe bestuur by Transnet oor die afgelope paar maande. Ons weet hoe ongelooflike belangrike aspek dit is vir die ekonomie, die vermoë van ons spoorvervoer om kommoditeite by hawens te kan kry, om die uitvoer te kan doen. Dit is 'n groot, dit is amper soos 'n lewenslyn vir ons ekonomie. So ek voel daarom 'n klein bietjie meer positief as net kom ons wag en sien, want ek dink ons het daarom al 'n paar maande gehad van wag en ons het goed gesien al in die afgelope paar maande. Dan verkoop Pepkor ook 'n deel van sy besigheid, die boudeel. Hy probeer al lank om dit reg te kry, Nerina? Ja, want die oorspronklike voorstel was deur die kompetisiekommissie natuurlik gestaak en hierdie ene nou 'n meer privaat ekwiteit koop en ook 'n gedeelte van bestuur wat dit doen. En ek moet sê op die oog af lyk dit of dit vir Pepkor 'n baie goeie prys is wat hulle kry vir hierdie besigheid. Ek dink vir Pepkor definitief 'n baie goeie transaksie. Dit stel hulle in staat om hulle skuldlas minder te maak. Ons het vroeër gepraat van hoë rentekoerse, so om jou balansstaat bietjie te versterk en minder skuld te hê onder hierdie omstandighede is definitief goed. En ek dink Pepkor sal ook graag meer in 'n posisie wees dat waar daar dalk ander geleenthede vir groei is, hulle dalk 'n bietjie meer die kapasiteit het om dit te kan doen. So ek dink oor die algemeen vir Pepkor 'n baie goeie transaksie en ek dink tog vir bestuur en die private ekwiteitsbesigheid wat dit koop, die geleentheid om eintlik half hierdie ding te kan maak werk vir hulle. Mag dalk nog so jaar of 2 jaar wees voordat die bousektor omdraai, so ek dink 'n goeie transaksie vir Pepkor op hierdie stadium. Syfers wat nou net uit die FSA uitkom is, dit lyk asof huisverkope daar besig is om af te neem en die rede wat hulle aanvoer is maar ook hoë rentekoerse daar. Nerina, wat staan vir jou uit op die internasionale markte nou? Ja, ek dink nie ons is baie verbaas in terme van die behuisingssituasie in Amerika nie, die rentekoerse soos jy sê, daar definitief 'n groot faktor. Ek dink baie van die fokus oor die afgelope paar maande was uit die aard van die saak op die inflasiesyfers en die impak wat dit het op rentekoerse. En dit lyk vir my asof die mark daarom uiteindelik min of meer in lyn kom met wat die Federale Reservebank se aanduidings is in terme van wanneer rentekoerse sal begin verlaag.
onwaarskynlik dat dit voor die middel van hierdie jaar gaan gebeur. Ek dink dit is te verwagte dat die huurmark veral, maar ook die aankoopmark steeds onder druk bly in Amerika. Maar dit is deel van 'n belangrike komponent om inflasie onder beheer te kry. Jy weet die behuisingsgedeelte van die verbruikersinflasie in Amerika is 'n baie hoë komponent. So as 'n mens daar 'n bietjie 'n matiging kry in terme van prysdruk wat daar vandaan kom, kan dit net goed wees vir die inflasiesyfer wat dan die Federale Reservebank in staat sal stel om dalk gemakliker daai eerste stap van laer rentekoerse te kan neem. Dankie Nerina, dit was Nerina Visser van ETFSA. Sy bly hier om te reageer op van die insette net hierna. Vir die belangrikste sakenuus, skakel in op RSG Geldsake. FirstRand, wat onder meer FNB in sy stal het vandag ook sy finansiële resultate vir die 6 maande tot einde Desember gewys. FirstRand is Suid-Afrika se grootste geldlener as mens na die markwaarde daarvan kyk. Die groep het aangekondig dat sy wins met 6% groei toegeskryf aan veral rente-inkomste. Daar is ook aangekondig dat slegte lenings aan die toeneem is, wat dalk wys op toenemende druk op die bank se kliënte. FirstRand het 'n tussentydse dividend van R2 per aandeel verklaar, dis ook 6% hoër as verlede jaar. Ek het vroeër met Ellen Pullinger, die FirstRand groep se bestuurshoof, gesels. Good afternoon, Ellen. Welcome to the show. Last you spoke to us, you predicted a difficult 12 months ahead for the South African economy with high interest rates putting pressure on consumers here. Do these results show that? Absolutely, we think it does. I suppose we're pleased from a FirstRand perspective. You know, we've seen our advances growth, or loans, if you like, come back nicely. So growing 11% in the 6 months and compared to the comparative, and also deposits growing. And so nice net interest income, if you like. And then if you look at our cost of credit, which is really what you're talking about, how we're doing in terms of non-performing loans, you know, is there payment strain? At a group level, it's printed really well. You know, so just to give you sort of a sense, there's a range that we would expect it to fall within, 80 to 110 basis points, and it's only at 83 basis points. So we've just tipped our toes, if you like, into the bottom end of the range. But what that hides, Tinus, is your point, is that when we look at retail lending, so consumer lending, particularly unsecured credit cards, we're already starting to see it on some home loans, pockets in vehicle finance. We can see payment strain starting to manifest. And when I talk about payment strain, it's where a customer misses 1 month, then they miss 2 months. So we track the stuff, and that payment strain is starting to show itself in that retail space, which is understandable. Coming back to your point, high interest rates, high inflation, consumers under pressure. There's no doubt. So, yes, our results, you look and it says, FirstRand, we're not seeing it. But, you know, one, it tells you where we were coming from, the level of provisioning that we had going into the cycle. But we are certainly seeing it. It's not as if we will avoid it. That number you talked about, sorry to go into detail, but it's up from 74 to 83. What does that mean? So we talk about that jump really as a normalization. So the point to appreciate is the 74, that starting point. You know, when I tell you my range is between 80 and 110, but I tell you I'm coming from 74. 74 almost couldn't get better. I mean, it was kind of the bottom end of the cycle, i.e. very, very low non-performing loans, very, very low on credit stress. And now that we're moving into a cycle which is tough, I mean, these interest rates are high combined with inflation and then all of the structural issues that consumers have to deal with. You know, high petrol prices, electricity issues. So the jump from 74 to 83 looks huge, but actually it's much more of a normalization because that 74 was almost too low, if you understand me. So, Alan, a big part of the income that you talked about in these financial results are from interest rates. It's also described by some as interest rates that are higher than expected due to inflation that is higher than expected. Does the income come from the top end of your clients? No, it's everywhere. I mean, you know, if you look at where the loan growth has come from, you know, we talk about loans growing 11%. Okay, but that's not 11% right across the board. So if you look at retail loans, so into, you know, F&B retail, into consumer lending, so things like
home loans, car loans, unsecured loans, credit cards, etc. That's coming in at around 7%. And then lending into F&B commercial. So these are your smaller little businesses, SMEs, up to sort of mid-corporates. That grew at 10%. And then at the large end, which is kind of really where RMB plays, into the larger corporates, and they also do cross-border lending into the region. Those books grew 14%. So you can see at the bigger end, 14%, F&B commercial 10%, but then retail lending, a lot more muted, down at 7%. So what does the next 12 months look like? Are interest rates coming down this year? Can we move before the rest of the world by cutting our interest rates? Yeah, it's a good point you make. I don't think, as a small open economy, we are dependent on foreign financing for our deficit. We can't afford to move before the big developed markets. So I guess we're all sort of Fed watching at the moment. I guess when the Fed starts cutting and the Bank of England follows, then I think it opens up a window for us to start thinking about interest rate cuts. I can't see us moving before those big central banks. So our house view assumes in the second half of this calendar year, we would see interest rate cuts. I think the point to note, though, is that the interest rate cuts are likely to be shallow. So when I say shallow, maybe it's 1.5% of interest rate cuts. I think that's all we can see. And then interest rates are going to be held sort of constant at that level. Now, that's not going to take us anywhere near where we were. Remember coming, in COVID, interest rates were way, way lower. The repo rate was 3.5. Now the repo rate is 8.25. So when I say, it gets cut, 1.5% or somewhere, maybe we get a repo rate of 7%, but 7% is still double where it used to be at sort of those depths. So I think it's important for consumers and borrowers to appreciate that, yes, there's cuts coming, but I just don't think they're going to be as deep as maybe people think. So another difficult 6 months at least? Yeah, Tinus. I'm going to say the next 6 months, it's hard to see where relief is going to come in the next 6 months. So let's get to September, somewhere there. And then hopefully as spring emerges, there can be some happiness that also comes from the Reserve Bank and they can start cutting interest rates. But I do think we're going to have to get through winter, I'm afraid, with these interest rates. Thank you, Alan. Dit was Alan Pullinger, groepsbestuurshoof van FirstRand. RSG Geldsake met Moneyweb. Elke week saam tussen 6 en 7. Die platinum produkproduseerder Impala Platinum Holdings het vanoggend sy tussentydse finansiële resultate vir die 6 maande tot 31 Desember verlede jaar beskikbaar gemaak. Die mynbedrywighede van Impala Platinum is onder meer by die 2 grootste neerslae van die 6 metale uit die Platinum groep in die wêreld, die sogenaamde Bosveld kompleks in Suid-Afrika en die Geldsake in Zimbabwe. Meer as 50,000 mense werk by Impala Platinum en produkte word in Afrika, Japan, China, die VSA en Europa verkoop. Impala Platinum se omset was 43,3 miljard rand in die tweede helfte van 2023, 25% laer. Wesensverdienste staan op 3,3 miljard rand, dis R3.65 per aandeel, dis rondom 77% laer. Ek het vroeër vandag gesels met Johan Tron, bestuurshoof van die Impala Platinum Holdings groep. Goeiemiddag Johan, welkom by die program. Julle het vanoggend, maar ook hier aan die einde van verlede maand gesê, is die laer prys van die 6 platinum verwante metale wat julle terughou. Waarom het die pryse geval en hou hulle aan om te val? Ek dink dit is 2 oorwegende redes. Die een is maar die wêreldekonomie. Ek dink almal kan sien dat die ekonomie nie op 'n goeie plek is nie met rentekoerse en inflasie wat maar nog kwel. En die ander ene is oor die motorindustrie. Spesifiek palladium en rhodium wat ver geval het, word primêr gebruik in petrol en in dieselmotors wêreldwyd. En sodra die ekonomie bietjie knyp en die vraag en aanbod nie so gesond is nie, dan kom die metaalpryse maar onder druk. Maar ek dink die oorwegende rede is maar een van sentiment, waar die aankopers van hierdie metale, spesifiek daai 2 metale, in 'n dalende wêreldekonomie waar hulle dalk 'n bietjie meer metaal het as wat hulle nodig het. Daai sentiment is dan een van eerder wag as koop en aan die einde van die dag het dit 'n negatiewe impak op die pryse. Is julle bekommerd oor hierdie binnebrandmotor engines? Ja, uit die aard van die saak is dit die grootste mark vir ons metale, spesifiek vir rhodium en vir palladium.
Platinum wat ons hoofproduk is, word meer divers gebruik. Omtrent 1/3 daarvan in die motorindustrie, 1/3 in die nywerheidsindustrie en so 1/3 in juwele en in investments. As 'n mens kyk na julle produksie van al 6 hierdie metale, is die produksie hoër en selfs die verkoopsyfers styg ook nog. Ja, en ek dink ons moet ons span by die myne gelukwens. Dit is onderskryf aan 'n baie goeie operasionele tydperk wat ons deurgegaan het, op 'n 2% sterker jaar op jaar. En dan as jy die Bafokeng myn insluit wat ons onlangs gekoop het, 19% sterker. So baie goeie operasionele uitkoms vir ons mense op die myne. Jy verwys nou na die Bafokeng myn. Is die erts wat julle daar uithaal van 'n hoër gehalte as die ander? Dis 'n jonger myn as die een langsaan, ons groot Rustenburg myn. Daar's ook 'n gedeelte wat 'n mens met meganiese toerusting kan myn. So omdat dit 'n baie jonger, vlakker myn is wat met meganiese toerusting gemyn kan word, is dit uit die aard van die saak 'n baie goeie toevoeging tot ons groter myn wat reg langsaan is. Ja, en hoe raak die swakker rand julle? Julle kry baie meer rande vir elke ons wat julle verkoop daarin? Ja, dit help definitief in daardie geval. So omdat ons in dollars verkoop, wanneer ons dit ombring in rande, dan help dit. Maar ons het ook operasies in Zimbabwe en in Kanada wat in US dollar handel dryf. En wanneer ons daardie kostes en daardie verhandelinge terugbring en omskakel in rand, dan het dit 'n negatiewe impak op ons eenheidskostes. In hierdie geval, hierdie jaar, hierdie periode, het ons eenheidskostes met 'n 5% wat 'n baie goeie syfer is gestyg, maar 2% daarvan is die omskakeling. So op daardie vlak het dit ons so 'n bietjie gekniehalter. Die ongeluk by Elfskag daar in Rustenburg staan nogal hoog op in julle finansiële verslag. Waar is julle met die ondersoek na wat daar gebeur het? Ja, uit die aard van die saak baie tragies en dit is een van seker die groot goed wat gebeur het hierdie jaar en iets wat ons op baie aandag vestig. So daar is 3 ondersoeke. Die eerste ondersoek is maar 'n toneelondersoek. Dit is lankal terug afgehandel na die ongeluk. Dan is daar 'n ongeluk wat ons doen saam met die Departement van Mineraalsake en Hulpbronne en Energie. Daardie ondersoek is op 19 Januarie voltooi en dan is daar 'n derde onafhanklike ondersoek waarmee ons nog besig is, wat waarskynlik nog etlike maande sal neem om klaar te maak. So is daar al voorstelle gemaak oor hoe julle sulke ongelukke in die toekoms kan vermy en het julle al veranderinge gemaak? Ja, ek dink dis belangrik om 'n stapie terug te vat en net te sê dat met die ongeluk het ons al hierdie huisers op ons myne gestop en ons het 'n deeglike ondersoek ingestel om seker te maak dat daar niks is wat ons ontstel kan maak nie. So voordat ons operasies weer aan die gang gesit het, het ons seker gemaak dat al daardie stelsels reg is. En ek dink ons kan met confidence sê dat op die ondersoek, dit is nie die huis tou wat gebreek het of swak hersiening van die stelsels of dat ons geld afgeknyp het waar ons nie moes nie. Ek dink dit ons is duidelik dat die primêre oorsaak is by die stroombaan, by die beheerstroombane wat hierdie huiser beheer. Dit is waar die ondersoek nou gefokus is om te presies te verstaan binne daardie outomatiese beheerstelsel wat daar verkeerd gegaan het en wat die onderliggende redes daarvoor kan wees. En daar's uit die aard van die saak baie goed wat daar deeglik ondersoek moet word voordat ons regtig kan sê presies wat al die onderliggende redes is hoekom daardie stroombaan beheermeganisme nie gewerk het soos hy moes werk en soos dit wêreldwyd werk. Eintlik is daar bitter min van hierdie insidente. Toe julle gekyk het na die ander huisers in julle sake met hierdie ondersoek, het julle nog probleme gekry? Ons het niks gekry wat verband hou met wat by Elfskag gebeur het nie, maar ek dink die aard van so deeglike ondersoek is, mens krap maar altyd goeders uit waar jy kan beter doen. En dit is definitief ons intensie om al daai goeders te deel, nie net met die mynbouindustrie in Suid-Afrika nie, maar wêreldwyd, omdat hierdie stelsels oral in die wêreld gebruik word. En uit die aard van die saak enigiets wat ons leer en kan deel en die mynbedryf veiliger kan maak, is definitief iets wat ons graag sal wil doen. Ja, ons het in die begin van die onderhoud effens hieraan geraak, maar hoe lyk die toekoms vir die platinumbedryf in 2024? Ek dink oor die mediumtermyn is ons opgewonde en sien ons 'n toekoms vir ons produkte. Die wêreldekonomie en die rentekoerse, dit is ons verwagting dat dit sal sterker word en sal groei. Die metale wat ons produseer
is baie goed geposisioneer vir 'n groener, nuwer wêreld, spesifiek rondom die elektrifisering en waterstofgebruike wat in die toekoms gaan meer word. Maar ek dink ons kan sê dat 2024 gaan nog 'n moeilike jaar wees. Ons is op 'n plek waar ons indringend aandag gee aan ons besigheid en ons het baie daarvan gedeel vandag met die mark en daar is nog moeilike besluite wat almal van ons gaan moet neem om seker te maak dat ons myne en ons besighede in hierdie swakker prysomgewing nog steeds kan voortbestaan. Dankie Johan, dit was Johan Tron, bestuurshoof van Impala Platinum Holdings. RSG Geldsake met Moneyweb, jou betroubare bron vir sake en beleggingsinsigte. Suid-Afrika se grootste korttermynversekeraar Santam het vandag sy finansiële resultate vir die jaar tot einde Desember 2023 aangekondig. Santam het meer as 1 miljoen polishouers in Suid-Afrika en Namibië en bestaan reeds sedert 1918. Die maatskappy is in 1964 op die JSE gelys. Wesensverdienste per aandeel styg na R23.10, dit van R18.17 die vorige jaar, en Santam het 'n dividend van R9.05 verklaar. Ons gesels nou met Wikus Olivier, finansiële hoof van Santam. Goeienaand Wikus, welkom by die program. Julle wys steeds groei, al is daar vloede en brande en moeilike ekonomiese toestande of dalk as gevolg daarvan. Ja, goeiemiddag en goeiemiddag ook aan jou luisteraars. Ja, ons het baie goeie groei behaal in laas jaar met ons inkomste na belasting en minderhede wat met 64% gestyg het. Die groot bydraende faktore daartoe was ons besigheid, ons alternatiewe risikobesighede en ook ons spesialisbesighede wat besonder goeie jare gehad het. En dan het ons ook so 'n bietjie die wind van agter gehad uit 'n beleggingsmark oogpunt met ons beleggingsportefeuilles wat deur die bank baie goeie prestasie behaal het, beide as gevolg van die markte, maar ook as gevolg van uitprestasie van die mandate van daai spesifieke portefeuilles, wat meer as opgemaak het vir slegte eisondervinding wat ons ondervind het, veral in ons makelaarsbesigheid. Because julle verwys in julle finansiële resultate na die gebrekkige groei in die Suid-Afrikaanse ekonomie en sê dit belemmer werkskeping ook by Santam? Nee, die verwysing is na die ekonomie in totaal, waar ons potensiaal om ons premies te groei is direk gekoppel aan die potensiaal van die ekonomie, beide die ekonomiese groeikoers, maar ook die groei in werksgeleenthede. Santam het is baie suksesvolle jaar gehad, ons bly aan met groei, so daar was geen rede vir ons om enige personeelinkortings te doen. So sien julle darm lig aan die einde van die tonnel vir die Suid-Afrikaanse ekonomie en dan ook ekonomiese groei en werkskepping op die ou end hier in Suid-Afrika? Ja, ons is positief oor die toekoms. Ons verwag nie noodwendig dat die ekonomie vinnig gaan draai nie. Maar daar is 'n lig aan die einde van die tonnel wat beurtkrag betref. Ons verwag ook rentekoerse om in die tweede helfte van hierdie jaar te begin daal. Wat 'n positiewe impak sal hê op die winsgewendheid van maatskappye, maar ook spesifiek op gebruikers en ons kliënte, wat ook versekering meer bekostigbaar sal maak. En veral as ons beurtkrag onder beheer kan kry, sal dit baie positief wees om die ekonomiese groeikoers ook te lig van waar dit vandag is. In julle skrywe vandag verwys julle spesifiek na die motorversekeringsmark en voorspel dat daar veranderinge sal moet plaasvind. Wie word spesifiek geraak daar? Ja, ons verwysing dink ek was spesifiek meer aan die eiendomskant gewees, waar ons groot verliese ondervind het as gevolg van brande, veral in die kleiner en die middelgrootte maatskappye. En dis waar ons sien dat daar definitiewe aksies nodig is, aangesien die premietariewe en ook die risiko bestuur by daai eiendom nog nie op 'n volhoubare vlak is nie. En waar ons moet kyk na 'n kombinasie van om saam met die kliënte te werk om risikobestuur te verbeter,
en waar nodig ook premies sal moet aanpas. Julle staan natuurlik nie alleen nie en is deel van die versekeringsbedryf internasionaal ook. Hoe raak die gebeure internasionaal ons? Daar's oorloë aan die gang. Raak versekering al hoe duurder? Veral die herversekering raak beslis duurder. Ons het die afgelope 2 jaar groot stygings in ons herversekeringspremies wat ons betaal om deel van die risiko in die internasionale mark te plaas ondervind. Maar dit was nie net as gevolg van politieke gebeure nie, maar tot 'n groot mate eintlik die groot toename wat wêreldwyd gesien is in weerverwante verliese. Ek moet sê die positiewe gedeelte is dat ons hernuwingssiklus waardeur ons nou gegaan het op die 1 Januarie van jaar, het ons weer onder 10% styging gesien in ons herversekeringspremie. So dit het daarom gestabiliseer, maar die totale koste van versekering het definitief gestyg oor die afgelope 2 jaar. Voorspelling vir die res van 2024, die aard van julle besigheid, kan julle nie regtig seker wees oor wat gaan gebeur en hoe mense geraak gaan word nie, maar meestal positief? Ja, ons is positief dat ons kan aanhou om te groei, ons totale premiebasis. Daar's selfs in Suid-Afrika waar ons die grootste versekeraars is daar definitief nog marksegmente waar ons nie ons regverdige markaandeel het nie, veral in die direkte besigheid, en ook in die jonger en die laat middelmark segmente waar daar 'n groot potensiaal vir ons is om te groei. Ons het identifiseer die probleemareas van die portefeulje, die eiendomme waarna ek spesifiek verwys is, en ons het reeds begin aksies uitrol. En ons is baie positief dat ons daai boek ook sou kan draai, soortgelyk soos wat ons gedoen het met die motorboek laas jaar en ook wat die kragstuwingseise aan betref. So ons is baie positief uit die oogpunt van beide premiegroei, maar ook die groei in winsgewendheid. Baie dankie Wikus, dit was Wikus Olivier, die finansiële hoof van Santam. Besoek RSG Geldsake se Facebookblad en kom ons gesels. Die Spur groep hou aan om sy handelsnaam en die loyaliteit van sy kliënte te gebruik om sy sake te bou met wesensverdienste wat styg tot R130 miljoen vir die 6 maande tot einde Desember verlede jaar. Omset in die restaurantbesigheid het met 10,4% gestyg tot R5,4 miljard. Wesensverdienste per aandeel styg met amper 15% na R1,57 per aandeel. 'n Tussentydse dividend van 95 sent per aandeel is verklaar, 'n styging van amper 16%. Ons gesels nou met Val Nichas, die Spur groep se bestuurshoof. Good evening, Val, and welcome to the show. Last time we spoke, load shedding was driving customers to your doors. Is that still true? Good afternoon, Tinas. Yes, I think load shedding obviously did impact us positively to a degree, not positively in terms of the cost for the franchisee, but we did see a bit of a shift when we saw a bit of a downturn in October, November. I think it was threefold. I think the one was definitely because load shedding had lessened, and I think consumers got a little wiser on how to deal with no power at home. And we also, obviously, I think it was also a little bit of what had happened with the rugby, where people gravitated back to their homes. And I think we've all become accustomed to it now. We have to deal with it. Our network, thankfully, is fully powered. I think we probably have 11 stores out of our full network that don't have a generator because they don't need to, or they can't have one put in. So I think restaurants are geared up. I think the challenge now is about the excessive use of generators, which is creating more maintenance and also perhaps in some instances having to replace them. So no, I think load shedding is more manageable, but still at an expense, impacting operating costs. But it's not just about that. Your brand name and your customer loyalty also has an effect. I mean, customers have a choice. Yes, absolutely. And it's interesting. Yesterday, we had a new piece of research that was published, obviously in time for the results. And once again, it confirms that right now, with the economy the way it is, consumers are gravitating to brands that they love and trust.
and are looking for value, the best value. So I think that's been really good for us. I think a lot of our brands, and especially our Spur mother brand, I think has got such good brand equity and such a good customer loyalty that I think people know that at least if they're coming to spend 150 Rand, they know they're going to get the best return for that spend, with generous portions, good quality food, a great service experience, and your kids can play for free. So I think, yes, we have been beneficiaries of that. And I think that, again, emphasizes the importance of keeping the brands healthy, keeping them fresh, making sure operating standards are good, service experience is high. So, yes, definitely an advantage for us. Are you seeing changes in, let's call it convenience? Are there changes in your brands relating to takeaways and sit-down dinners? Yes, look, we still do a fair amount of takeaway business considering that we are a casual dining group. So takeaways at the moment are about 14% of our business. Most of it, just over 50, about 54%, are still people calling, clicking, or walking in to collect, and versus obviously using third-party aggregators. So convenience, I think, will be with us forever. I think consumers have just got to the ease of ordering on the move or ordering from home and having it delivered. I think the reason why we are getting a lot of people collecting, I think it's a bit quicker, and maybe sometimes they're not getting the best service experience from the third-party aggregators, and sometimes they don't want to pay those premiums because obviously you're paying for, well, sometimes it's free delivery, but you're paying a premium because it's obviously got a service charge. So we do believe that convenience will continue, and it depends on the consumer's lifestyle. I don't think it's a consumer only doing delivery. I think consumers have got a mix of meal option channels that they're using. And I think with the increase in technology and automation, I think it's becoming easier to transact electronically and just get your food at the push of a button. So I think it's here to stay, and it's about how we work with it to offer our customers a good experience. Well, are you seeing trends showing that customers have less to spend, maybe ordering something different from what they did in the past? There definitely is a shift. I think research is also showing that people are becoming quite particular about where they're spending and what they're getting for their spend. So I think that definitely is happening. In terms of menu patterns, other than us analyzing just our own stats, we have not seen a drop in average transaction spend. That's in fact gone up according to menu inflation. But we do think, and we recently had a chat about one of the categories, we do think people are seeking something that is more of a plate full, tummy filler, so they're going for the meal that is not only perceived value, but is value. So a plate full of chips and onion rings and a nice healthy protein, a portion of protein. I think they probably are looking at that, as well as things like shareables, a bigger pizza that a family can share, a platter of seafood. Even our Rockamama's these days has got a platter of little ribs and wings and chili bites and chips. And, then a few more people can tuck in, and you can almost get a better return for that spend of going out for a meal. So that's what we've seen. We haven't done any real research around it, only what we've seen in our own patterns. Are you seeing the effect of the Doppio collection buy-in, even if it's maybe a bit soon for these results? Yes, it is only 1 month, but it was a big month, and also for them a good seasonal month. So we were very satisfied with the performance of just that 1 month's trade. They'd also opened a new restaurant in Botswana. They'd opened a new restaurant in Knysna. So that all helped because it's holiday time and beach time. So we were happy not only with the turnover, but also with the profit extraction for the first month. And they've got quite a few plans in the pipeline of new businesses being developed currently. So yes, we're really feeling good about the partnership and the decision to partner with them. And we hope that it will deliver the return on investment that we've projected. 2024, you're opening more restaurants, if you look at the Spur maybe? Yes, we've got quite a high target for the financial year, which ends June. So we are projecting 41 new in South Africa and 12 internationally. The South Africa target is high,
but we're going to try. Also because we've got quite aggressive growth on Panarottis, but with the likes of John Dory's, we're already ahead of our target. Panarotti's almost getting there as well because they're growing beautifully, and we're also opening in a lot of small towns like Leidenberg, Vryburg, places like that in the short term. So excited to see how we perform in those smaller communities. Thank you Val, dit was Val Nichas, bestuurshoof van die Spur Groep. RSG Geldsake met Moneyweb, elke weeksaand tussen 6 en 7. Dis Donderdag aand en ek kry kans om weer met 'n prominente figuur in die Suid-Afrikaanse sakeomgewing te gesels. Vanaand is dit die beurt van Dries Zietsman, wat onlangs as hoofinkomstebeampte by TransUnion Africa aangestel is. Dries is al van 2018 by TransUnion, maar het ook vir Alex Forbes en Mastercard onder meer gewerk. As 'n mens so deur sy CV lees, lê Dries klem op die positiewe gebruik van inligting. Goeienaand Dries, welkom by die program. Vertel ons 'n bietjie wie jy is en waar jy vandaan kom, waar jy skool gegaan het, waar jy studeer het. Ja, as ek kyk, jy weet my verlede, ek het gematrikuleer in volksskool in Potch en gaan swat in Pretoria en so vir die laaste 25 jaar of so is ek in finansiële dienste en seker so om en by 2018 het ek by TransUnion Afrika begin wat 'n kredietbureau besigheid is. So as 'n mens so kyk na die verskeidenheid sake wat jy in die laaste 25 jaar betrokke was, wat doen jy eintlik? Tinus, as ek kyk na, my huidige rol, ek is, die hoofinkomstebeampte by TransUnion oor Afrika en dit behels die bestuur oor ons finansiële dienste. Ons kyk na die versekeringsbesigheid, ons kyk na gediversifiseerde markte, kanaalverspreiding en motoroplossings en basies wat ons doen is ons help ons besighede om seker te maak dat hulle die regte besluite maak wanneer hulle lenings toestaan aan kliënte. En dan doen ons natuurlik 'n klomp ander goed. Van innovasie, kyk na, hoe ons data gebruik, ons doen finansiële insluiting, so daar is 'n klomp goed waarmee ons besig is. Alles wat ek lees van jou verwys op die ou end na die positiewe gebruik van inligting. Sou jy sê dis waar? Ja, definitief. Kyk, data is basies die middelpunt van wie ons is as 'n kredietverslagdoeningsagentskap of 'n kredietbureau. En as jy kyk na data, kredietdata is 'n baie hoog gereguleerde raamwerk deur SACRA. Dit word alle leningsinligting word rapporteer en ons gebruik natuurlik daai inligting om seker te maak dat ons leningsposisie kry op 'n individu om dan die regte besluite te maak. Maar ons kyk ook na verdere data, alternatiewe datastelle. So as ons kyk na data, dek dit verskille industrieë. Ons praat van, die selfoonbedryf, die motorbedryf, versekeringsdata. Dit als as mense dit bymekaar bring, gee vir jou 'n baie holistiese siening van die verbruiker en hoe ons dan die finansiële landskap of ons partners kan gebruik om hulle te adviseer in terme van, hoe daai data hulle kan help om beter besluite te neem. As ons 'n bietjie terugkyk op jou loopbaan, Alex Forbes, Mastercard, hoe belangrik was en is huidiglik verkope in jou loopbaan? Dit is 'n baie interessante vraag, Tinus. Ek dink verkope, is altyd belangrik. Dit is waaroor ons hele ekonomie gaan. Mense hou van mense om besigheid te doen met mense wat hulle hou, so verkope is definitief die fondasie in verhoudings en natuurlik ook kennis oor die industrie en om seker te maak dat die regte besluite geneem word aan die einde van die dag. So my grootste gedeelte van die 25 jaar in die industrie was hoofsaaklik in die verkope gedeelte van finansiële dienste. So in ons veranderende wêreld, digitaal en toe nou ook natuurlik aangepoor en aangehits deur COVID, bly 'n goeie verkoopsman steeds vir jou belangrik in enige besigheid? Ja, ek dink so. Ek dink wat wel belangrik is om die geleentheid te gebruik in daai verkoopsgeselskap wat jy het om die regte ding te doen. So as ons praat as 'n voorbeeld finansiële insluiting. Ek dink nie finansiële insluiting is nie net 'n korporatiewe doelwit nie, maar definitief 'n sosiale verantwoordelikheid.
En verkope help jou om dit te bereik. Jy weet, en dit is dan, jy weet, natuurlik belangrik nie net vir ons land nie, maar vir die mense in die land om nader getrek te word aan die meer formele finansiële dienste wat beskikbaar is. So is verkope belangrik? Ja, ek dink jy weet verkope altyd help mense om te sien, jy weet dat daar is dinge wat hulle dalk nie gebruik nie, wat hulle kan gebruik, wat natuurlik jou beter kan maak en jy weet meer mense kan bereik. So dit is definitief vir my, jy weet iets wat belangrik is. As jy raad moet gee aan 'n jong mens wat nou aan die begin van sy loopbaan staan, is dit steeds 'n goeie beroepskeuse? Dit is 'n interessante vraag. Ek dink dit is definitief 'n goeie beroepskeuse want jy weet verkope en data en jy weet finansiële dienste sal altyd daar wees. Jy weet dit is een van daai dinge wat nooit sal weggaan nie. Wat belangrik is om in aanmerking te neem is dat mense is verskillend en jy weet dat jy word gebore met sekere goed wat jy van hou. En jy weet ek sal enige iemand aanbeveel om te doen wat vir jou lekker is, want jy moet dit geniet. Jy weet dit maak nie saak of dit verkoop of enigiets anders is nie, maar jy moet geniet wat jy doen, want aan die einde van die dag dit is wat jou suksesvol maak. So jy weet is verkope 'n interessante beroepslyn? Definitief ja. Is dit iets wat jy in kan invest? Ja, maar is dit iets wat jy moet regtig geniet, want dit is harde werk? Ek sal sê ja. So dis die advies wat ek vir jong mense sal gee is, jy weet, as dit iets is wat jy aan belangstel, praat met mense, gaan sien, jy weet, wat dit behels en wat dit beteken, en dan maak 'n besluit wat reg is vir jou en jou toekoms. Tricia, jy's bietjie langer as 5 jaar by TransUnion in verskillende rolle, maar onlangs aangestel as hoofinkomstebeampte daar. Wat lê vir jou voor in jou nuwe rol by TransUnion? Ek kyk, Tinus, by TransUnion, jy weet, my rol behels natuurlik die, jy weet, al ons kliënte, jy weet, so, dit is nie net van 'n verkoops, jy weet, posisie af nie, jy weet, ons kyk na verskillende industrieë, so alles van finansiële dienste af, jy weet, ons kyk na versekering en, jy weet, in die diversifiseerde markte kyk jy na goed soos telekommunikasie en landbou en finansiële tegnologie en jy weet ons het kanaalverspreiding as een van ons besighede wat ons na kyk en motoroplossings. So behalwe die verskillende industrieë is ek ook verantwoordelik om te kyk na finansiële insluiting. Dit is 'n baie groot strategiese doelwit vir ons. En dan kyk ek ook natuurlik daarna om seker te maak dat al die verhoudings wat ons het en jy weet waarna ons kyk in die mark, maak nie saak die industrie nie, om seker te maak dat ons winsgewende groei aan ons verskeie industrieë lewer. So dit is basies waaroor my rol gaan en wat ek verantwoordelik is vir. Is daar spesifieke probleme wat jy raak sien in die huidige ekonomiese raad en hoe help jy kliënte daarmee? Ja, daar is, ek meen dit was nie maklik nie, jy weet as jy kyk na wat die laaste paar jaar gebeur het na jy weet COVID-19, jy weet dit het mense nogal redelik geaffekteer en jy weet as 'n mens praat van jy weet die druk wat op mense se beskikbare fondse toegeplaas is, kan jy sien dat daar is impakte in die industrie. Jy weet ons kyk baie naby na wat gebeur in jy weet die verbruiker, die eindverbruiker se behoeftes en hoe hulle besluite maak oor jy weet wat hulle betaal en wanneer hulle dit betaal. En natuurlik die jy weet aan die ander kant kyk jy na jy weet wat die impak is van die goed wat hulle nie betaal nie. So dit is nogal 'n baie interessante jy weet posisie om te wees huidiglik. Van ekonomie oogpunt af, jy weet daar is baie druk op die kliënte, jy weet rentekoerse het nog nie afgekom nie. Daar is positiwiteit daaraan, jy weet ons kyk na jy weet beerdkrag wat al baie lank saam met ons is en alhoewel mense jy weet aangepas het daarbey, jy weet dit het 'n ongelooflike impak op die ekonomie. Ons kyk na petrolpryse uit. Daar's soveel makro en mikro, jy weet, goed waarna ons moet kyk om seker te maak dat ons verstaan die impakte sodat ons die regte advies kan gee. So as jy my nou moet vra, ek sal sê jy weet mense moet nie noodwendig jy weet verdere lenings aanvat nie. Dit is altyd belangrik om te kyk na jou spaargeld en om seker te maak dat jy weet jouself kan help as tye moeilik raak. So dit is belangrik vir mense om te kyk na hulle jy weet krediet
en dit natuurlik baie naby te bestuur om seker te maak dat jy nie in die moeilikheid kom nie. Baie dankie Dries, dit was Dries Ziesman, die hoofinkomstebeampte by TransUnion. Dit is amper tyd dat ons terugskakel na RSG vir die nuus net ter afsluiting. Die JSE is stewiger vandag en volg meeste internasionale beurse hoër. Santam sê sy finansiële resultate is goed in die huidige ekonomiese klimaat en Spur maak nog restaurante oop hier in Suid-Afrika. Besoek gerus die RSG Geldsake Facebookblad. Daar is skakels na die onderhoude en jy kan ook daar jou mening lig oor die inhoud. 'n Potgooi van die program sal nou op moneyweb.co.za beskikbaar wees en ook op die Moneyweb slimfoon toepassing. Dankie aan Rina Visser van ETFSA vir jou insette vanaand en daarmee groet ons Palesa Matlala, het vir die inhoud gesorg, Piet Botha is die klankingenieur en Koek Kreer het na die markte gekyk hier aan die begin en van my Tinus die Jager, dankie dat jy vanaand saam geluister het. Jy het geluister na RSG Geldsake met Moneyweb potgoeie elke weeksdag om 7 namiddag. Vir meer Moneyweb potgoeie, besoek moneyweb.co.za of laai die toepassing af en volg Moneyweb News om dagliks op hoogte te bly.